ons almachtige drie-enige God. Vanaand, vir vrijdag aand, is ons in die huis sien. Ons het gesien hoe die voertuie staan by die wegneem ete plekke en hoe besig die snelweë is. En hier het ons 'n oomblik om net te kan kom stil raak. Al hoor ons die kragopwekker in die agtergrond, dit maak nie saak nie. Want in ons ore weer klink die wonderlike belofte, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde wat is, en wat was, en wat kom, die Almagtige. En dit is nie woorde wat vir ons vreemd is nie, dit is nie iets waaroor ons twyfel nie, want as ons net terugdink die dag toe ons gebore is, toe ons daar die eerste klankie uit ons longe kon loslaat, was U daar. Vanaand hier in die huis, U is hier. As dit U wil is en ons leef nog volgende week, volgende jaar, oor 10 jaar, U is daar, en wanneer ons die ewige lewe betree, is ons hele lewe in U gevul. En daarom is woorde soos die genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Christus Jesus, ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees, vir ons so belangrik, want wanneer ons hier uitgaan, wanneer ons die woord saam lees, is dit woorde waarin ons wil vashou met ons hele wese. Wees asseblief met elkeen van ons, dat ons vanaand sal stil raak en sal sê, ons aanbid die lewende God. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Liewe gemeente, die baie bekende Gesang 100. Gesang 100, laat my met U verenig lewe. Ons gaan vers 1, 3 en 5 saamsing. As ons kyk na vers 1, is dit, laat my met U verenig lewe, U wat die ware wynstok is. As ons kyk na vers 3, dan sê ons, geen groeikrag kom deur eie strewe, niks kan ek sonder U, o Heer. En dan vers 5, nee Heer, van U wil ek nie skei nie, U wat die ware wynstok is. Kom ons sing vers 1, 3 en 5 tot eer van die Here saam. Thank you.
Lieve gemeente, ons skriflesing uit die woord van die Here vind ons in Efesiërs 3. Efesiërs 3, en ons gaan saam lees vanaf vers 14 tot en met vers 21, en die opskrif van hierdie gedeelte is gebed van Paulus vir die Efesiërs. Efesiërs 3 vanaf vers 14. Om hierdie rede buig ek my knie voor die Vader van ons Here Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemel en op die aarde sy naam ontvang, dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is, en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte en lengte en diepte en hoogte is, en die liefde van Christus te ken wat die kennis oortref, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. En aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk, aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus deur alle geslagte tot in ewigheid. Amen. Tot sover lees ons saam met die woord van die Here vanaand as teksvers vers 20 en vers 21. En aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk, aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus deur alle geslagte tot in ewigheid. Amen. Geliefdes in die Here Jesus Christus, salig is elkeen wat hierdie woord hoor, dit met sy hele hart glo, maar ook uitleef tot eer van God. Liewe gemeente van ons Here Jesus Christus, ons het gisteraand vir mekaar gesê om as kinders gevul te wees met die Heilige Gees, maak ons Jesus Christus sigbaar in ons lewens. Nou, sigbaar beteken met ander woorde, ander kan Jesus in ons lewens sien. Daar is 'n ander beeld wat die Here self gebruik het in Matteus 5 vers 14 tot 16, waar die Here sê, julle is die lig vir die wêreld. 'N stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie, en 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer. Nee, mens sit dit op 'n lampstander, op 'n stander, en almal kan dit sien. En dan die opdrag, laat julle lig so voor die mense skyn. Toe Jesus Christus opgevaar het na die hemel, het hy vir sy disippels opdrag gegee, en het hy vir ons opdrag gegee om volgelinge van die Here te wees, maar volgelinge wat die Here sigbaar maak. En weet jy, dit gee aan ons 'n besondere naam. Ons is baie vinnig om te sê ek is 'n Christen.
En as ek erken ek is 'n Christen, is ek besig om vir iemand te sê, maar weet jy, ek glo in Jesus Christus met my hele wese, ek glo, hy is my redder en my verlosser, maar ek glo ook, ek moet gaan verkondig en vertel. Maar dan kom die probleem in. Dis soos 'n berg waarvoor ons staan en sê, dis 'n haas onmoontlike taak vir 'n sondige mens om het reg te kry. Ons wil soos Paulus uitroep en sê, maar ons weet wat is reg en ons weet wat is verkeerd en hierdie stryd is die hele tyd teenwoordig. En die goeie wil ek doen, maar ek kry dit nie reg nie, ek doen die slegte. Weet jy, daar is 'n beeld waarmee die meeste van ons wat vanaand in hierdie kerk is, hulle kan vereenselwig. En dit is, as jy so staan, gaan die krag af. En jy gryp die eerste lig wat daar staan. En as jy hom so aansit, dan skyn hy liggie so dof. En dan sak jou moed so in jou skoene, want jy besef, jy het nie die batterye gelaai nie. En hierdie liggie gaan jou niks help nie. Of in daai oomblik skakel jy daar die betroubare hoofflits liggie, wat jy al so lank het aan, en die liggie kom skaars aan, want die batterye is pap. En jy weet, jy het nie spaar batterye nie. Hoe nou gemaak? Want dis hoe ons as Christene ook party daar voel. Ons besef hierdie berg van 'n taak en ons weet nie watter kant toe nie. En baie dikwels nog voor ons begin is ons pootheid. Nog voor ons begin is dit asof ons sê ons kan nie. Ons weet nie hoe nie. Maar kom ons kyk vanaand, wat het Paulus hier vir 'n gemeente toegebid, hy het vir hulle gebid, en het was nie 'n snaakse gebeurtenis nie, want onthou, soos Paulus op sy sendingreise gegaan het, en die evangelie verkondig het aan gemeentes, en hulle besoek het, of op pad was na gemeentes toe, hoeveel van sy briewe sê hy, ek bid vir julle. As ons oor hierdie gebed wil begin gesels, is dit vanaand belangrik dat ons mekaar moet sê, maar wat is die geheim? En die geheim hiervan is, dat Paulus vir hulle letterlik bid, die laaste gedeelte van vers 19, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. En weet jy wat maak dit interessant, as jy in die Grieks gaan kyk, dan word die woord pleroma gebruik. En pleroma verduidelik dit, dat jy eintlik bid om vol te word van die volheid van God, wat hy reeds is. Hoor mooi, nie hy gaan vol word nie. Hy is vol. En jy bid om van daardie volheid te kry. En om ligdraers van die Here te wees, is om dit te bid. Maar hoe? Is dit 'n geval van bid maar net? Weet jy, dit is so hartseer dat teoloë, sektes, kan opstaan en sê, maar daar is dinge in die kerk wat jou vol maak van die Here. Weet jy, jy moet net gedoop word en dis reg, jy is vol van die Here. Soos wat jy daar in die water neergesak word en jy opgetel word en jou sonde afgewas word, dan is jy mos vol van die Here. Dis nie wat die Bybel my leer oor die doop nie. Sondag het ons die voorreg om aan die nagmaalstafel aan te sit.
Daar's mense wat glo, as jy daar die slukkie wyn neem, daar die stukkie brood eet, dan verander dit letterlik in Jesus Christus se bloed en liggaam en so word jy vol van God. Dis nie wat die Bybel my leer oor die nagmaal nie. Kom ons luister weer, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Hoekom? Kyk na ons teksverse. En aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink volgens die krag wat in ons werk, aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus deur alle geslagte tot in ewigheid. Amen. Weet jy, dis nie 'n magiese gebeurtenis wat ons volmaak van God nie. Dis nie 'n towery of 'n snaakse doen en late van ronddans of op 'n sekere manier iets probeer doen wat dit maak dat ons besef hoe groot God is nie. Nee. Kom ons kyk net wat sê Paulus hier vir die gemeente van Efese. En hy begin en ons sê vir mekaar, die eerste vraag is, maar wie moet bid? Beteken hierdie wie iemand soos Paulus? Nou dit meer krag, nou is daar meer gesag agter hierdie gebed, of in vandagse terme kan ons sê, jy is siek en jy bel die dominee en sê, maar die dominee moet vir jou kom bid, nou is daar meer gesag agter die gebed as wat jou eie seun vir jou bid, of jou eie man vir jou bid. Nee, daar is nie meer gesag agter die dominee se gebed nie. Die wonderlike van alles is, dat Paulus hier die woordjie ek gebruik, omdat hy hom so nou verbind tot hierdie gemeente, en hy wil hulle opdra aan die Here. Hy doen vir hulle voorbidding. En weet jy, hoekom kan hy? Matteus 7 vers 7 en 8. Die Heere Jesus het self hierdie woorde gesê, bid en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Want elkeen wat bid ontvang en hy wat soek vind en vir hom wat klop sal oopgemaak word. Filippense 4 vers 7. Wees oor niks besorg nie. Maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. Gebed en smeking voor God. Om voor God te kan bid, leer die woord van die Here vir ons iets besonders en ons vergeet dit baie maklik. En dis Romeine 8 vers 26. En net so kom ook die Gees ons swakhede te hulp, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie. Maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sugtinge. Hoor u wat is besig om te gebeur? Dis nie net Paulus of net die dominee wat vir u bid nie. Dis nie net die ouderling of die jaken wat vir u bid nie. Dis nie net die gemeente wat vir u bid is, die naam op die afkondigings is nie. Dis die Heilige Gees ook. Dis Jesus Christus wat ook vir die intree. Met ander woorde, dis 'n hele groep mense wat vir jou bid. Maar weet jy wat is hartseer? Ons lees vers 14. Baie maklik by verby. Om hierdie rede buig ek my knieë voor die Vader van ons Here Jesus Christus.
met watter gesindheid bid ons nog elke dag? Ons bid baie dikwels een skietgebedjie. Een rympie wat ons van kleins af geleer het. Moet nie my verkeerd verstaan nie. Om vir kinders een rympie te leer is niks meer verkeerd nie. Maar om in die aand net gauw een rympiekie wat jy al vir die laaste 50 jaar bid, op te sê, sonder om te dink wat jy bid, sonder om met jou hart te bid, dis om jou gewete te sis. Of weet jy, hoe bid ons nog? Ons bid, maar dit gaan ons nie regtig gebeur nie. Bid al soveel jare daarvoor en Here het nog nie geantwoord nie. So wat gaan verander? Bid maar daarvoor, omdat dit maar gewoond is. Of bid ons met een hart, soos wat ons met een vreemdeling praat. Skielik gebruik ons die hoogste vorm van Afrikaans wat ons ken, die grootste geleerde woorde wat ons kan uiter, die langste tyd wat ons ons oog kan toemaak en ons herhaal woord vir woord, net om die Here te probeer beïndruk. Wat doen Paulus? Hy buig sy knie voor die Here. Iemand het een keer gesê, wat is die verskil om te staan en bid, en op jou knie te staan en bid? Om op jou voete te staan en bid, kan jy baie maklike verdedigingsposisie inneem. Jy bly in beheer. Jy neem standpunt en jy sê hoe dit moet wees. Jy onderhandel met God. Jy wil dit so hanteer soos jy bepaal. Maar op jou knie staan jy in afhanklikheid. Jy buig. Maar jy buig voor jou koning. Jy buig in respek en eerbied voor God. Jy buig in totale afhanklikheid, want in hierdie gebed kom plaas jy jou hart op die tafel en jy sê, Here, U weet alles. Jy probeer nie op 'n straathoek staan en die Here beïndruk nie. Jy wil daar in die hoekie wegkruip en jy sê, Here, wees my sondaar genadig. Maar jy bid met 'n verwagting. 'N verwagting, want die Here het beloof in sy woord, hy hoor ons gebede. Maar ons stem nie altyd met die antwoord saam nie. En ons het al telke male vir mekaar van hierdie kansel af gesê, die Here antwoord ons altyd op een van drie maniere. Ja, nee, nie nou nie. Gaan kyk maar. Ja, nee, nie nou nie. Weet jy hoekom kan ons met 'n verwagting bid? Want ons bid voor ons hemelse Vader. As ons weer teruggaan na Matteus 7 toe wat ons vroeër aangehaal het, vers 7 en 8, dan gaan ons nou na vers 11 toe, en hoor wat staan daar. As julle wat sleg is, dan weet om goeie gawes aan julle kinders te gee. Ons wat sondig is, ons wat weet hoe om vir ons kinders goeie gawes te gee. Hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemele is, goeie dinge gee, aan die wat om bid.
wat sê ons tekstgedeelte, vers 16, dat hy aan julle mag gee na die rijkdom van sy heerlijkheid, om met kracht versterk te word, deur sy gees in die innerlijke mens. Lieve gemeente, daar is vier kerndinge wat Paulus vir die gemeente in Efese gebid het, en ek gaan dit baie kort net aanhaal. Die eerste ene het hy vir hulle gebid dat hulle meer krag sal hê in vers 16. Dan bid hy dat hulle meer geloof sal hê in vers 17. Maar hoekom geloof? Hoekom meer geloof? Ons het 2 dae terug by Lukas 24 stilgestaan en gesê, die disippels het geglo Jesus Christus moes ly. Hy moes sterf, hy moes opstaan. Hulle het dit vasgeglo, hulle het daaraan vasgehou, dis hulle geloof. En soos ons ook al in die verlede vir mekaar gesê het oor die saak van geloof, hier is ons as mens en hier is God. En dis soos 'n mama met 'n klein babietjie binne in haar. Hoe bly hierdie kleintjie leef met 'n naalstring? As daardie naalstring geknip word, sterf die kleintjie. Geloof is jou naalstring wat jou verbind aan God, jou God. En daarom bid hy vir hulle meer geloof, dat hulle in Christus kan vasstaan, hy wat reeds in hulle harte woon. Maar dan bid hy, dat dit nie net een geval is van hy woon in hulle nie, daar is een spesifieke woord wat hy gebruik, en ek gaan weer teruggaan na die Grieks toe, en dit is katoikein. En dit is die een manier, hoe Paulus dit verduidelik om te sê permanente verblyf. Dis nie net gou 'n tydelike verblyf nie. Dis nie 'n naweek huisie nie. Dis nie 'n vakansieoord nie. Dis permanente verblyf in jou. Dan bid hy ook in vers 17 vir hulle meer liefde. Maar hy bid vir hulle liefde waarin hulle reeds gewortel en gegrond is. Hoekom? Want hulle glo. Dis nie liefde so nie. Dis liefde tot God, dis agape liefde, dis goddelike liefde wat hy vir ons het. En die enigste manier hoe ons dit vir mekaar kan verduidelik is, wat sou u reaksie gewees het? As u vanaand as ouer 'n besluit moes neem om jou kind se lewe te gee vir 'n ander mens se lewe, maar jy neem die besluit doelbewus, wat sou ons besluit gewees het? Dis wat God besluit het. Dis wat ons hemelse Vader gedoen het. Vir ons lewens. En dis hoekom ons sê, dis agape liefde, goddelike liefde wat van God afkom. En dan, die gevolg van daardie liefde, is hierdie liefde. Dat ons mekaar kan sê, ons is lief vir mekaar as broers en susters in die geloof. Dat ons bly is om mekaar te sien. Dat ons François se hart hoor toe hy gesê het, maar wat maak Sondag aand anders? Dit sal net so lekker wees om Sondag aand allemaal by mekaar te hê. Hoekom? Want ons is lief vir mekaar. Is lekker om die Here saam te dien.
En is lekker om die liefde van die Here so vir mekaar uit te leef. Maar dan bid hy ook vir hierdie gemeente iets besonders toe. En hy bid vir hulle toe meer begrip en kennis. Dat hulle sal begryp, God is so wyd, dat as ek van die weste af na die ooste gaan, en ek probeer 'n lyn trek van die begin tot die einde, van hoe breed die verste punt van die aarde is, God is nog wyer, nog groter. Dat ons sal besef, so ver, daar is een begrip wat ek as mens nooit kan snap nie, want ek verstaan dit nie, dat hier die ster soveel duisend ligjare weg is, en het vat soveel ligjare vir lig om tot daar te skyn, en dan sit ek die flitslig hier aan, en in 'n sekonde sien om skalkie lig daar achter, dan maak het nie vir my sin nie, maar al gaan ek tot die verste ster wat in die hemelruim is, God is daar. Dat God se grootheid so hoog vloei, dat die hemel ook oorloop daarvan. En dat het so diep is, dat het tot in my as sondige mense hart kan kom. Dat ons vanaand by mekaar kan wees en sê, maar ons is gevul met die Heilige Gees. Liewe gemeente, ons het Sondag aand begin met die tema ken die Heilige Gees. En weet jy wat is wonderlik? Ons ken die Heilige Gees. Ons het Sondag aand al die Heilige Gees geken. Ons kan nie getuig van die liefde van God, of sy genade, of sy grootheid, as die Heilige Gees dit nie in jou hart werk nie. So jy ken die Heilige Gees. Maar weet die tree vir tree het ons elke aand verder gegaan om vir mekaar te sê, moenie net stilstaan by ek ken die Heilige Gees nie. Word lief vir die Heilige Gees. Want as ons lief word vir die Heilige Gees en ons word gevul met die liefde van God, dan word geloof vir ons iets wat nie dood is nie, maar lewend is. Dan word dit iets wat ons met 'n passie ervaar. Hoekom? Dan wil ek hier vanavond net 'n versie in die Bybel lees en sê, goed, Efesiërs 2 vers 19 sê, so is julle dan nie meer vreemdeling en bywoners nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God. Maak ek my oogies toe en ek sê, dankie Here, ek is 'n medeburger, amen, draai my en ek slaap. Het ons Bybel gelees en gebid. Gaan ons mekaar kritiseer daaroor? Maar weet jy wat gaan gebeur? Dit gaan nie genoeg wees nie. En niemand gaan jou kritiseer nie. Niemand gaan vir jou vinger wys en sê, nee, dis nie genoeg nie. Dit gaan vir jou passie word. Jy gaan sê, maar wag 'n bietjie, hoekom is ek 'n medeburger?
Hoekom kan ek bid dat ek kan vol word van die volheid van God waarvan hy so vol is? En hy gee dit vir my as sy kind. Hy sê, buig voor my neer en is joune. Dien my, maar dien my met oorgawe, want jy is lief vir my. En weet jy wat is die gevolg daarvan? Nou kom ons weer by gisteraand uit. Dit gaan nie oor ons nie, dit gaan nie oor Paulus nie, dit gaan nie oor die dominee nie, dit gaan nie oor ons as mens nie. Dan lees ons Genesis 1 en ons word opgewond en ons sê maar, kyk wat het God gedoen in 7 dae se tyd. En hy het gesê, dit is goed. Dan lees ons Deuteronomium 21. En ons hoor waar ouers vir hulle kinders wat wederstrewig is, wat deurbringers is, wat ongehoorsaam is, wat nie luister nie, na die oudstes van die stad moes vat en hulle word gestenig. En wat sê die Here daaroor? So hou julle die kwaad uit julle midde uit. Liewe gemeente, vandag kan ons mekaar sê, ons moenie ons kinders gaan stenig nie. Sien nodig nie. Maar kom ons leer ons kinders weer, wat is dit om die Here met oorgawe te dien? Kom ons leer hulle weer, wat is sonde? Kom ons leer hulle weer, om vir die Here lief te wees, met alles wat in jou is. Om met afwagting te bid. Om voor die Here stil te raak, al staan jy voor die grootste berg, dan roep jou hart uit en sê, ek slaan my oë op na die berge, maar dis nie 'n hulpelose roep nie, dis 'n uitroep van blydskap, want my hulp is in die naam van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. As die nood druk en die pad is swaar, dan gryp ons die woord van die Here en ons gaan lees Psalm 50 vers 15 en ons hoor die Here sê vir ons, in jou nood is ek by jou, maar jy moet my eer. En weet jy wat gaan die gevolg wees? Die Bybel gaan nie net 'n boek wees nie. Dit gaan jou alles word. Die bladsye van jou Bybel gaan opgelees word. Hulle gaan loskom soos wat jy hom gebruik. En het gaan vir jou die grootste skat van jou lewe word. Hoeveel van ons het al 'n Bybel en 'n testament geskryf? Nie omdat dit 'n familiebybel is met al die name van die familielede tot in die 7de geslag en tot waar ook al nie, nee. Vir jou kinders gesê, dis die woord van God en ek wil dit vir jou los. Hou daaraan vas. Vir hoeveel van ons is die Heilige Gees juis die anker dat ons in die teenwoordigheid van God kan leef. En Paulus bid dit vir 'n gemeente. Weet jy wat is die hartseer saak? Dis dieselfde gemeente wat in Openbaring 2 van gepraat word wat lou geword het. Kom ons wees opgewonde oor die Heilige Gees wat in ons woon. Maar kom ons wees lief vir die Heilige Gees met alles in ons. Want dan het ons die vreugde om vers 19, 20 en 21, maar meer spesifiek vers 20, in die krag van die Heilige Gees tot eer van God te kan leef.
en aan hom alle eer toe te sing. Maar om met sy vreugde die nacht, die dag, die lewe, die toekomst tegemoet te gaan en te weet, God is jou God. Amen. Ons gee nou vanavond geleentheid dat ons elkeen so in stil gebed voor die Here kan neerbuig. En ek wil twee gedagtes in die midde laat. Die een, kom ons bid werkelijk dat ons hele leven in die liefde van God sal geskiet en dat ons so sal lewe. En tweedens, dat ons mekaar, dit wat Paulus vir die gemeente van Efese toegebid het, elke dag kan bid wanneer ons hier uitgaan, omdat ons as broers en sisters in die geloof saam die Here kan dien. Ons gee geleentheid vir gebed en dan sal ek vir ons afsluit met 'n gebed.
ons almachtige drie enige God. Ons buig ons knieën voor u, want daar is niemand soos u nie. Daar is niemand wat kan doen wat u doen nie. Daar is niemand wat kan wees waar u is, elke oomblik van elke dag nie. Daar is nie een van ons wat een saaikie in die grond kan sit en ons kan maak dat dit groei nie. Ons kan dit nat maak, ons kan daar die grond voorberei, maar die groei van daar die saaikie kom alleenlik van u af. Een pa en een ma kan om een tafel sit en saam besluit, volgens hulle menselijke beplanning is dit nou tyd om met een gesin te begin, maar wat daar die twee selletjies by mekaar kom en wanneer daar die bevruchting plaasvind, dit is u alleen wat daaroor beskik, niemand anders nie. Wanneer ons hier in ons motor klim en ons ry huis toe vanaan, Here, dit is u wat bepaal of ons voorspoedig gaan reis of nie. Maar dankie dat ons daar, as ons by die huis aankom, kan terugkyk en sê, ons weet, u genade was hoe groot u is met ons, oral waar ons gery het. En wanneer teespoed ons tref, wanneer die pad zwaar raak, dan kyk ons nie angstig rond en vra, waar is u nie, want ons weet, u is ook daar by ons, met ons, en u dra ons in die tyd waar ons dit die nodigste het. Ons as gemeente wil vanaand bid en vra dat ons gemeente sal wees wat vir u lief is met alles wat in ons is. Dat ons nie net die gedagte sal hê, ons weet van u nie of ons ken u nie, maar ons het u lief, soos ons mekaar ook lief het. En dat ons Sondag hier in die kerk kan instap met afwagting om te kan kom hoor hoe belangrik dit is om te glo en te weet dat u Heere Jesus vir ons aan die kruis gesterf het. Ons wil vanaand aan u as ons hemelse Vader alle eer toesing. Dankie dat u die keuse gemaak het om u eie seun in ons plek te laat sterf. Want ons sou dit nie kon doen nie. Lei ons as gemeente, dat ons as kinders van God sal opstaan, en of ons in die diens besig is om uit die woord het saam te lees, en of ons besig is om te bid, en of ons besig is om na prediking te luister, waar ons kan uitroep en sê, so spreek die Heere, Heere, en of ons besig is om te hoor wat die afkondiging sê, al het ons dit gelees. U het ons as gemeente saamgevoeg, en ons lidmaatskap is 'n bewys daarvan, dat ons deel van u liggaam is. Maar mag ons 'n kerk wees, wat nie ter wille van die mens, die dominee, die kerkraad, of die prachtige kerkgebouw, of die wonderlike orolis, of die klankoom, of dat ons dienste kan uitsaai en iemand anders wil dalk nie, dat dit nie ons beweegrede sal wees nie, maar dat u die volle antwoord in ons harte sal wees, ons dien u, en u is die hoof van hierdie kerk.
niemand anders nie. En ons allemaal wil buig voor u met dankbare harte, want in u genade kan ons vanavond hier uitgaan en vir u dankie sê vir hierdie week. Dankie dat die woord nog meer kostbaar geword het vir ons, dat ons nog meer en meer kon stil raak en saam bid, saam sing, saam kuier. En mag elkeen van ons altyd weet waar ons gaan, is ons ligdraers van die almagtige God. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, onze Here. Amen. Lieve gemeente, ons kry nou die geleentheid om die Here te dien met ons offergawes. Lieve gemeente, kom ons sing uit dankbaarheid saam gesang 227. Gesang 227, en ons gaan net vers 2 saam sing, maar ek wil graag die focus plaas op die eerste gedeelte van vers 1. Heilige Gees, u bou 'n tempel deur die woord wat kragtig werk. U lei mense tot bekering, bou so wêreldwyd u kerk. Maar dan, dit wat ons gaan saam sing, vers 2, Heilige Gees, ons gids tot lewe, bring ons in die waarheid saam, dan vereer ons Godse kinders hartlik saam die Vader naam. En dit wat daarop volg, kom ons sing vers 2, dan so tot eer van die Here saam.
liewe gemeente, ontvang die seën van die Here en gaan leef omdat u gevul is met die Heilige Gees in Godse vrede oral waar u gaan. Ons bid dat die genade van onze Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees met ons elke een sal wees en bly. Amen.